Goeiedag allemaal en baie welkom bij Aan die Berg, sy heel eerste volledige online diens. Voor de volgende paar weken gaan ons van hierdie mechanisme gebruik maak as plaasvervanger vir die sondagavond, ag sondagoggend dienste wat nou weggeval het. Sonder meer, kom ons spring sommer in en begin. Kom ons sluit die oë. Here ons God, U voorsien en beskerm. U openbaar aan ons U wil. Ons vra dat U ons vandag sal ontmoet waar ons is. Kom praat met ons en help ons om te verstaan wat het is wat U van ons verwag. Laat U naam ook geheilig word, Here, in ons huidige omstandighede en laat U liefde duidelik raak. Amen. Vandaag lees ons een bykie uit 1 Samuel 16 vers 1 tot 3. Die Heere het vir Samuel gesê, hoe lang gaan jy nog oor Saul treur, nadat ek hom as koning oor Israel verwerp het? Maak een horing vol olie en ga na Bethlehem toe. Ek stuur jou na Isai toe, want onder sy seuns sien ek vir my een koning. Samuel vra toe, hoe kan ek gaan? As Saul dit hoor, sal hy my doodmaak. En die Heere sê vir hom, neem een vers saam en sê, ek het gekom om vir die Heere een offer te bring. Nooi dan vir Isai na die offer toe. Ek sal jou meedeel wat jy moet doen. Sal vir my die een wat ek jou sal beveel. Samuel het gedoen wat die Heere gesê het. By sy aankoms in Bethlehem, het die leiers van die stad om ontstel tegemoet gekom en gesê, kom u in vrede. En hy het gesê, ja, ek het gekom om 'n offer te bring aan die Heere. Reinig julle en kom saam met my, na die offer toe. Hy self het vir Isai en sy seuns gereinig en hulle na die offer toe genooi. Toe hulle inkom, het Samuel vir Eliab gesien en gedink, die gesalfde van die Heere staan hier voor die Heere. Maar hy, die Heere sê vir Samuel, moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Heere kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Heere na die innerlike. Toe roep Isai vir Abinadab en laat hom voor Samuel verbygaan en hy dink, die Heere het ook nie hierdie een gekies nie. Daarna het Isai vir Samuel laat verbygaan, maar Samuel het gedink, die Heere het ook nie hierdie een gekies nie. Nadat Isai 7 van sy seuns voor Samuel laat verbygaan het, sê Samuel vir Isai, die Heere het nie een van hulle gekies nie. Daarop het Samuel vir Isai gevra, is dit al jou seuns die? En hy antwoord, die jongste is nog oor, maar hy pas nou skaap op. Toe sê Samuel vir Isai, laat hom haal, want ons eet nie voordat hy nie hier is nie. Isai het hom laat haal. Hy het 'n rooi gelaatskleer gehad, mooi oë en 'n goeie voorkoms. Toe sê die Here, staan op, salf hom, want dit is hy. Samuel het die horing met die olie gevat en hom voor sy broers gesalf. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Daarna het Samuel klaargemaak en na Rama toe teruggekeer. Lijdenstyd is 'n tyd van afwagting. In hierdie tyd onthou ons wat God vir ons gedoen het, toe hy vir Jesus aarde toe gestuur het. Ons onthou dat God voorsien. Maar partykeer vergeet ons hoe wyd God se voorsiening regtig strek. Daarom gaan ons vandag 'n bietjie terugkyk en kyk hoe God in die tyd van Samuel toe al begin voorsien het vir ons vandag. Met die eerste lesing van 1 Samuel 16 lyk dit na 'n voor die hand liggende gedeelte. God verwerp vir Saul en sê vir Samuel, hou op treur. Daar is het werk om te doen. Gaan Saul vir my die nuwe koning wat ek klaar uitgekies het. Hy gaan dan en hy doen dit. In die proses leer Samuel dat God kyk na die dinge van die hart, nie na die dinge wat mense raak sien soos die uiterlike nie. So word Dawid dan die gesalfde van God en koning oor Israel. Maar kom ons pak 'n bietjie hierdie gedeelte uit en kyk of daar nie nog iets meer hier aan die gang is nie.
om sake net so bietjie binne konteks te plaas. Na Israel die land Kanaan ingeneem het, begin die tyd van rigters. Hulle was leiers oor Israel wat in 'n tyd van nood sou opgestaan het om die volk te lei. Byvoorbeeld wanneer die Filistyne vir Kanaan aangeval het of ingeval het, dan sou daar 'n rigter opgestaan het, 'n leier om die volk te lei in hierdie tyd van nood. Voorbeelde van rigters is onder andere Gideon, Deborah, Samson en dan natuurlik Samuel, waarvan ons vandag gelees het. Die laaste van hierdie rigters was Samuel. En hy was 'n profeet van die Here en so het hy die volk gelei. Maar die volk het besluit hulle wil eerder 'n koning nou hê, soos die nasies rondom hulle. En so gebeur het ook dat die eerste koning aangestel word. En hierdie eerste koning oor Israel is koning Saul. So eindig die tyd van die rigters met Samuel en die tyd van die konings begin met Saul. Nou weet ons waar ons is in die breër konteks. Wat 1 Samuel 16 vers 1 tot 13 aanbetref. In die voorafgaande hoofstuk sien ons hoe Saul ongehoorsaam is aan God. En so verloor hy die guns van God ook. Saul was beveel om die Amalekiete aan te val. En niemand te spaar nie, nie is die diere nie. En Saul doen dit, maar hy spaar die koning, koning Agag van Amalek. Samuel sê dan vir Saul, geen offer is aan God so belangrik, soos gehoorsaamheid nie. Hierdie gesprek tussen Samuel en Saul eindig op 'n wrede manier. Samuel kap die Amalekiete koning op en daarna gaan hy huis toe. Dit is die laaste gesprek tussen Samuel en Saul. Toe Samuel by die huis aankom, begin hy treur. Eerstens treur hy oor 'n koning wat afvallig geword het. 'n Koning wat vir Samuel en vir die Here teleurgestel het. Tweedens treur Samuel oor sy volk. Daar is 'n ongehoorsame man in beheer van die volk. Hy vrees oor die toekoms van sy mense. Want daar is nie 'n goeie leier in beheer nie. Dit is in hierdie omstandighede wat die Here na Samuel toe kom. En hy sê vir hom, hou op treur, daar's werk om te doen. Die nuwe koning is klaar gekies. Onder Isaï se seuns het ek vir my iemand raak gesien wat koning gaan word. God wat sien, is die eerste sleutel van hierdie gedeelte. Voor Samuel gaan, protesteer hy egter eers 'n bietjie. En hierdie reaksie is verstaanbaar. Samuel is die man wat nou net vir Saul, die koning, gesê het, jy sal nie meer koning wees nie. En die Here verstaan ook Samuel se benoudheid. Maar hy het klaar voorsiening gemaak hiervoor. God het klaar 'n plan reg gehad. Daarna gaan Samuel dan Bethlehem toe. Samuel is hier gehoorsaam en is die tweede sleutel van hierdie gedeelte. Toe Samuel in Bethlehem aankom, ontmoet die mense hom daar so verskrik. Hulle was bang vir hom. En hulle vra vir hom, kom jy in vrede? Hy antwoord hulle ja. Ek kom om offer aan te bied. Nou dit is moontlik dat hulle hierso so 'n bietjie verskrik was, omdat in die voorafgaande gedeelte het Samuel verskriklik wreed opgetree. Ons is nie eintlik seker nie. Wat 'n bietjie meer eienaardig is oor hierdie gedeelte, is hoe die rolle van gasvryheid lyk of dit omdraai. In plaas daarvan dat die reisiger ingenooi word tot 'n ete, soos wat verwag sou word in daardie dae in die Israelitiese kultuur, is dit die vreemdeling wat die inheemse mense van die dorp nooi na 'n feesmaal toe. Ons lees dan verder hoe Samuel self vir Isaï en sy seuns gereinig het. En by die offermaaltyd begin hulle een vir een verby hom stap. So Samuel sit nou daar soos 'n beoordelaar van 'n TV-program. Reg om oordeel uit te spreek. Reg om te kies wat is die beste keuse vir die volgende koning. Die eerste seun wat instap is mooi en lank. Party vertalings praat van Eliab wat mooi was en groot van aansien. Wat beteken dat die mense het ook van hom gehou. Vir Samuel is dit dan voor die hand liggend. Hier is 'n goeie keuse vir die volgende koning. Maar hy het gekyk na die uiterlike, die dinge wat 'n mens raak sien. Toe hy begin luister
en gehoor gee aan Godse woord. Toe hoor hy hoe hy verkeerde dinge raak sien, hoe die menselike dinge raak sien, hoe God die regte dinge raak sien, die dinge van die hart. Daarom is het beter om te luister na die Here in plaas daarvan om te kyk en te dink jy kan self oordeel uitspreek. Na al die seuns verby is, vra Samuel vir Isaï, of hy nie dalk nog 'n seun het nie. Hy antwoord dat daar nog een is, die jongste, wat besig is om die kleinvee op te pas. Hierdie jongste seun word so onbelangrik geag, dat hy nie eens op die naam genoem word nie. Hy was nie eers genooi, toe Samuel vir Isaï en sy seuns gereinig het nie. Niemand het eers daaraan gedink om te nooi, na die feesmaal toe nie. In die antieke dae is hier nie heeltemal eendaardig nie, want hierdie jongste seun was eintlik nog 'n kind. Feeste, reinigingsseremonies, offers aan God, dit was alles vir die groot mense om te doen en te onderhou, nie vir kinders nie. Maar weer eens lees ons hier in vers 11, hoe die standaardpraktyke van die dag heeltemal ondersteboog gegooi word. So erg word dinge ondersteboog gegooi, dat die jongste seun, wat ongereinig is, wat nie noemenswaardig is nie, die ereposisie ontvang. Daar word vir hom gewag as die eregas, en daardie dag sou hy nie aan tafel gegaan het, voordat die eregas nie daar was nie. Die jongste seun word dan ingeroep. En daar is 'n interessante teenstrydigheid wat hier so in vers 13 bestaan. In vers 12 bestaan. Want die oomblik toe die jongste seun instap, word daar dadelik opgelet hoe mooi sy oë is en hoe mooi sy voorkoms. Dadelik word daar weer gekyk na die ding wat mense raak sien, die uiterlike. Maar die Here praat dan weer met Samuel en sê vir hom, dit is hy, salf hom, dit is my koning. Ons lees hoe die jongste seun dan voor sy broers gesal word. En onthou dat tot op hierdie oomblik word dan nog heeltyd gepraat van die jongste seun. Hy word nie op die naam genoem nie. Tot nou toe was hy nie belangrik genoeg om genoem te word nie. Maar na sy salwing, lees ons in vers 13. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Eers toe die gees van God oor hom kom, toe word die jong seun Dawid genoem. Iets meer as die jongste seun. Maar die begin van God se plan, 'n plan wat later uitloop op die geboorte van Jesus. In hierdie gedeelte is daar drie goed wat ek graag wil uitlig vandag. Die eerste een is God wat sien en voorsien. God sien raak wat hier onder die mense aangaan, wat in ons hart is, en hy voorsien daarvoor. Nog voor Israel geweet het dat daar 'n probleem is met hulle koning, het God al begin rondkyk en hy het raak gesien, daar is vir my 'n nuwe koning. Hy het voorsiening gemaak. Hierdie koning word later gesien as die belangrikste koning wat Israel ooit gehad het. God sien ook die menslikheid van Samuel raak, die vrese wat hy het. Maar God staan reg met 'n plan. Hy het die probleem gesien en hy het voorsiening gemaak daarvoor. Dit is dan glad nie moeilik om in te sien hoe ver God se plan of hoe ver God dalk vooruit kon sien nie. Daardie dag toe God vir Samuel gesê het, hou op treur, staan op, daar's werk om te doen. Toe al het God begin voorsiening maak vir vandag. Toe al het hy begin voorsiening maak vir die seun wat kom om ons te verlos. Die tweede ding waarop ek wil fokus vandag, hoe so God so manier het om dinge op sy kop te gooi, die mekaar te maak. Ons sien dit in hoe Samuel beveel word om die mense van Bethlehem te nooi na 'n offer toe. Dit moet eintlik andersom wees. Die reisigers word ingenooi en dan word gasvryheid aan hulle gewys. Dit is normaal vir profete om by die offers betrokke te gewees het. Dis nie wat onaardig is nie. Die onaardige deel is hoe gasvryheid hier verkeerd om geskied. Ons sien dit ook in hoe die jongste seun hanteer word. Hoe hy die ereposisie by die maaltyd kry. Die een wat die minste geag word, hulle het nie sy naam gebruik nie, word koning oor Israel.
die belangrijkste persoon in Israël, dalk die belangrijkste koning ooit, vir die Israëlieten, zowel als die Christen en buiten Christus zelf. Die derde ding wat uitstaan, is hoe God die harte van mensen raak sien. Hy sien nie raak hoe mooi of hoeveel aansien die Eliab het nie. God sien raak wat in die hart van een skaapwagter aangaan. Die persoon met die minste aansien. Maar net so belangrijk is dat daar die sien eers waarlik belangrijk geraak het, toe die geest van God oorom gekom het. Toe ontvang hy sy naam. Op hierdie vierde sondag van Lijdenstijd is het voor ons belangrijk om weer een beetje te kyk na die geschiedenis. Lang voor die komst van Jesus het God al begin voorziening maak vir ons. Hy begin toe al om voorziening te maak vir die wat hy lief het, die wat hy uitgekies het, wat ons is. God kon raak sien wat in die harte van mense aangaan. Daarom kon hy ook sien hoe nodig dit sou wees vir hom sy seun te stuur. Hoe nodig ons verlossing sou hê. Die sleutels waarvan ek vroeër gepraat, die eerste een. God sien raak en hy voorsien. Die tweede sleutel waarvan ek gepraat het. Samuel was gehoorsaam. Hy het gehoor wat God sê. So vandag wil ek julle los met drie punte. Punte wat julle kan bespreek daar waar julle by mekaar gekom het. Dalk in julle huiskerke, dalk in julle selgroepe. Waar maak God vandag voorsiening? En wat denk julle is dit wat God raak sien? Wat is dit wat God vir ons sê? Dalk is dit hulp treur. Dalk is dit gaan na Bethlehem toe. Dalk is dit om te leer. Om te kyk na wat God raak sien. Laastens, wat is die systeme, die strukture in jou leven, wat God dalk vandag onderste boe wil gooi? Kom ons bid 'n bietjie saam. Here, dankie vir u voorsiening. Dankie dat u 'n plan het, en dat ons deel is daarvan. U gee aan ons alles wat ons ooit sal nodig kry. Help ons om u stem te hoor, en dan gehoorsaam te wees daaraan. Leer ons om nie te oordeel volgens wat ons sien nie, maar om gehoor te gee aan u woord. Here, wys vir ons wat het is, wat moet verander, of anders gedoen moet word. Wat is die systeme wat onderste boe gegooi moet word? Ons Vader, waar ons in 'n tyd van onsekerheid is, en waar daar hoë vlakke van angstigheid is, vir ons dat u sal leiding gee. Lei ons leiers van die wêreld. Lei die mens wat in beheer is van ons land en ons provinsie. Lei asseblief ons kerkleiers, Here. Help ons om u stem te hoor, sodat ons u naam ook in hierdie tyd sal kan verheilig. Amen. Net enkele afkondigings voor ek afsluit. Daar sal 'n getikte weergawe van hierdie boodskap beskikbaar gestel word vir julle, of op waar ons ook al, op watter ook al platform ons hierdie uitgee, dalk is het op WhatsApp, dalk is het op Facebook, dalk op YouTube, ons sal sien. As jy dit nie daar kan kry nie, doen asseblief aansoek daarvoor by die kerkkantoor. Ons wil graag die huiskerk en selgroepe aanmoedig om hierdie leemte te vul, wat nou gelos word deur die sonoggenddienste, wat nou tydelik opgeskort is. En dan laastens, ons kan dalk nie nou by mekaar uitkom nie. Maar meer as ooit het ons gemeenskap nodig. Daarom wil ek vra, bly asseblief in kontak. Bel daai vriend, bel dalk daai kind, bel dalk daai ouer en hoor hoe gaan dit. Sien weer.